doen ietsie daarmee. Maar ek kan regtig sê, die Poppie Wet geef ons een baie breë definisie van wat prosesering als insluit. Ek kan amper vir jou sê, enige aksie wat een ou uitvoer, of enige iets wat een ou doen met inligting, gaan onder die definisie van prosesering val. Nou, ek het soms so paar voorbeelde, paar algemene voorbeelde uitgelig, soos jy weet ook sê, wat ek weet ons in skole doen, ons samel inligting in, ons ontvang inligting, ons berg inligting, ons gebruik inligting vir sekere doele, soms moet ons inligting openbaar maak. So al die handelinge wat ons doen, fysisk doen met die inligting, word nou gereguleer deur die Poppie Wet en ons spesifieke bepalings en voorwaardes waaraan ons nou moet voldoen as ons dan nou werk met die fysiese inligting. So baie belangrik is dat ons moet net onthou, as ons praat van die beskerming van inligting, dan is dit nie net fysies die bewaring van die inligting wat ek in my besit het nie. Daar is 'n klomp voorskrifte vir klomp verskillende aksies as ons gebruik maak en werk met die persoonlike inligting. Nou is dit ook net gou-gou belangrik, ek praat nou heeltyd van persoonlike inligting, maar wat is persoonlike inligting? Nou die wet gaan onderskei tussen twee kategorieë inligting, nou ek het hulle daar op die skyfie aangetoon. Nou die eerste kategorie is ons gewone persoonlike inligting. Nou as ek het in een woord kan omskryf, dan sal ek sê dit is jou identifiseerders, dis alles wat jy kan gebruik om 'n persoon te identifiseer, byvoorbeeld 'n adres van 'n persoon, die persoon se naam en van. Baie interessant genoeg sê die wet vir ons, dit is 'n ou se sosiale media besonderhede, die sosiale media profiel wat ek het. Ook 'n lekker eer is die feit, 'n persoon se mening of 'n spesifieke opinie wat jy oor iets het. Soos jy dalk nou vir 'n kollega in die personeelkamer vertel, jy het hierdie vreeslike opinie oor daai skoolhoof se comb over hairstyle. Daai opinie wat jy deel met jou kollegas op persoonlike inligting. So die Poppie Wet is baie omvangryk en die implikasies daarvan is eintlik baie omvangryk. Maar ons gaan nou mooi kyk hoe bestuur ons dit om seker te maak ons voldoen aan die wet. En dan die tweede belangrike kategorie is spesiale persoonlike inligting. Nou die rede hoekom ek dit hierby ingesluit het is omdat een van die afdelings van deel vorm van hierdie spesiale persoonlike inligting is die persoonlike inligting van kinders. Nou daar is spesifieke reëls wat op hierdie kategorie van toepassing is. Nou kan ook net gou vir julle uitlig wat nog alle spesiale persoonlike inligting is. Dis byvoorbeeld jou geloofsoortuiging, 'n persoon se ras, jou spesifieke filiasie met 'n vakbond, die feit dat jy dalk aangekla word van 'n misdaad maar nog nie skuldig bevind is nie. Dis voorbeelde van spesiale persoonlike inligting, maar dis belangrik dat ons net nou gaan kyk na wat is die reëls as ons spesifiek kyk na die prosesering van persoonlike inligting van kinders. So onthou, ons werk met twee kategorieë en daar is verskillende reëls wat van toepassing is as ons werk met die prosesering van hierdie inligting. En dan nou laastens moet ons ook net onthou, ons kry verskillende formate van hierdie inligting. Die feit dat ons, of die dae wat ons fisies net werk met inligting wat ons op papier kry, daai dae is eintlik lank al verby. Ons het heeltemal omgeskakel en ons werk in 'n digitale era waar ons meestal inligting in digitale formaat het. En dis nie net digitale inligting wat jy op 'n rekenaar ingelees het nie. Dit sluit in klankopnames, foto's wat 'n ou neem van leerders of selfs videomateriaal, CCTV-kameras binne skole. So, ons gaan nou as ons bietjie gesels oor sosiale media en die prosesering van inligting deur middel van sosiale media. Dan moet ons net in gedagte hou as ons werk met foto's of video's, dan moet dit ook geag persoonlike inligting te wees. Nou ek wil net gou vir julle 'n skyfie deel laat ons net gou besef wie is al die rolspelers as ons kyk na Poppie. Gee Poppie vir ons, en ek het spesifiek gaan kyk na hoe werk skole, het ons 'n inligtings, ek gaan dit maar die Engels gebruik, 'n governance, 'n struktuur binne ons skool.
Nou, hoe dit gaan lyk, is as die skool hoof in terme van die poppiewet gaan ons inligtingsbeampte wees. So, weet jy, ek moet nou nie lekker terugsit en denk, jy sê, okay, nie, die skool hoof gaan nou seker maak dat ons aan al die voorwaardes voldoen nie. Nee, ek wil eintlik uitlig hier heel onder waar die grootste hoeveelheid van inligting eintlik geproseseer word, is by ons personeelkorps van die skool. Nie opvoeders en opvoeders, en dan het ek nou spesifiek daarby ingesluit ook, ons kyk na ondersteuning. Nou, as ek sê ondersteuning, is dit ook 'n komitee wat saamgestel is, of die skoolbestuurspan, wat nou ook 'n rol te speel het, wanneer dit kom by die voldoening aan Poppy. En dan ag sommer net, sodat julle ook weet, die hoof kan daarom om sy of haar hande 'n bietjie ligter te maak, kan 'n adjunk inligtingsbeampte aanwys, wat gaan help aan die gaan help met die voldoening aan die poppiewet. Maar ek gaan nie meer uitbrei oor die inligtingsbeampte nie. Ons het volgende week spesiale sessie oor die inligtingsbeampte en wat verwag word van hierdie persoon. Maar kom ons kyk net gou-gou 'n bietjie verder. Wie is die ander rolspelers as ons kyk met na die prosesering en die verwerking van inligting? Nou, ek het so twee prentjies net langs die skool gaan neersit. Dis ons onderwysdepartement. En dan kan dit daar derde partye wees na wie toe inligting uitgekontrakteer word. Nou, ons moet onthou as onderwysers of as personeel gebeur dit baie en dit is die verwagting dat ons byvoorbeeld punte sal moet beskikbaar stel of aan by die departement moet indien. En op hierdie punt is dit net belangrik om te onthou dat die onderwysdepartement moet ook voldoen aan die voorwaardes van die Poppiewet. Maar wat baie belangrik is, ons moet nou so 'n bietjie gaan kyk, as ons inligting oordra van die skool na 'n derde party of byvoorbeeld na die onderwysdepartement toe, hoe doen ons dit? Ek vat byvoorbeeld as jy inligting op SISAMS moet inlees. Nou gaan ons bietjie moet kyk, jy weet, as ons die inligting vir die departement gee, jy weet, as 'n ou dit op 'n CD vir die departement gee, kan daar dalk risiko's daaraan verbonde wees dat daai CD gaan wegraak en so inligting versprei. So daar's 'n paar praktiese goedjies waarna mens nou bietjie moet gaan kyk en aandag gee om seker te maak ons beveilig nou nog die inligting. Nou ja, kom ons praat so bietjie na wat is die toelaatbare gronde vir die prosesering van persoonlike inligting. Nou hierdie spesifieke bepalings geld hoofsaaklik vir die prosesering van ek het nou verwys na die gewone kategorie van persoonlike inligting. Onthou nou net en hou net in gedagte, ons gaan nog kyk na die spesifieke bepalings as ons werk met die persoonlike inligting van kinders. Maar ons algemene reëls as ons wil inligting prosesseer, is hier 'n paar vrae wat ons net gou-gou eers moet afvra. Eerstens moet jy net gou-gou vra, het jy die toestemming van die data subjek om hierdie inligting te prosesseer? En ek moet dalk net ook weer hier uitbrei, die Poppiewet praat van 'n data subjek. Nou data subjek is die persoon aan wie die inligting behoort. Dit sal jou ouer wees of jou leerders, jou onderwysers of jou ander personeel wie se inligting jy mee te doen kry, maar die vraag is, het jy toestemming van die data subjek? Die tweede vraag wat ons moet vra is, word die prosesering genoodsaak in terme van 'n kontrak waarby die data subjek 'n party is? Nou baie keer het ons skole sluit of ons het al koshuise by ons skole en ons sluit 'n kontrak met ons ouers sodat die leerders in die koshuis kan woon en daai verhouding word deur 'n kontrak gereël. So daai kontrak sal dalk nou voorskryf en sê, okay, ek openbaar hierdie een spesifieke inligting, kom ons sê maar mediese inligting van my kind en ek gee hiermee in terme van hierdie kontrak dan nou vir jou toestemming om sou daar iets met my kind gebeur dat jy daardie mediese inligting mag openbaar maak aan 'n mediese beampte. Die derde vraag wat ons vra, is daar 'n regsplig om die prosesering uit te voer? Nou, 'n goeie voorbeeld van of is daar 'n regsplig is ek gaan sommer verwys na skoolgeldvrystellings. Alvorens 'n ouer kan kwalifiseer vir die vrystelling van skoolgeld, is daar spesifieke bepalings wat die vrystellingsregulasies voorskryf waarna ons eers moet voldoen. En in terme van daai bepalings mag ons dan nou inligting prosesseer. Jy mag dalk die beskerming van 'n dit mag jy mag inligting prosesseer as dit vir die beskerming is van 'n regmatige belang van 'n data subjek.
as dit dalk 'n plig is van 'n openbare liggaam, en dan laastens die prosesering is nodig vir die behartiging van 'n regmatige belang van die datakontroleerder of van 'n derde party. So ja, partykeer gebeur dit, nou moet ons ouers oorhandig omdat hulle nie skoolgeld betaal nie, en ek het 'n regmatige belang wat ek moet beskerm, so ek gaan nou daai persoonlike inligting oorhandig aan my invorderaar, om verder te prosesseer om my uitstaande skoolfonds dan nou uiteindelik in te kry. Nou hierso kyk ons spesifiek na daai uitsondering, die prosesering van inligting van kinders. Nou baie belangrik, nou hier is baie soortgelyk aan die vorige lysie waarna ons gekyk het, maar let so bietjie op die verskille. Ek gaan gou-gou deur hierdie lysie gaan. Ons moet ook vooraf toestemming hê en daai toestemming gaan ons van die ouer kry of die Poppieswet sê 'n persoon aangewys deur die ouer. So baie belangrik, en FETSAS het nou spesiale vorm gaan ontwikkel wat aan elke ouer gegee moet word, en jy kan as skool so bietjie vooraf gaan sit en kyk watse tipe inligting van die kinders prosesseer ons sodat ons seker maak ons kry die nodige toestemming daarvoor van die ouers. Maar gaan maak gerus 'n draai op die FETSAS webblad, daar sal jy die vorm kry wat ons alreeds opgestel het, en gaan pas dit aan soos jy nodig het. En dan is dit om uitvoering te gee aan regte en verpligtinge in terme van wetgewing. As ons nou prakties gesels, gaan ek bietjie daaroor uitbrei. Om te voldoen aan verpligtinge van internasionale openbare reg. Ons kyk na historiese, statistiese of navorsingsdoeleindes. Ons weet dit sal soms word so iets vereis in terme van die wetgewing. Ons kan byvoorbeeld sommer net dink aan die sensusopname wat gemaak is van al die Suid-Afrikaanse burgers. Toe ons presies so 'n paar jaar terug die staat wou geweet het Hoe lyk die samestelling van ons bevolking? Is daai inligting so ingesamel? En dan laastens inligting wat opsetlik openbaar gemaak is deur 'n kind met die toestemming van 'n bevoegde persoon. So dit kan nou wees inligting wat 'n kind dalk op 'n sosiale media platform geplaas het. Ons gaan binne die volgende skyfie gaan ons 'n bietjie gesels oor ons sosiale media platforms en waarvoor ons daar moet uitkyk. Maar ek kan sê, as 'n algemene reël, sê die Poppiewet, ons behoort nie die persoonlike inligting van kinders te prosesseer nie. Maar in die skool kan dit eenvoudig nie anders nie. So hierdie is die riglyn waarbinne ons gaan beweeg as ons dit moet doen. Nou ek het so 'n paar kategorieë gaan identifiseer, en as ek dalk iets uitgelaat het, gaan vra asseblief vir my in die vraag en antwoord boksie. Maar as skole spesifiek die personeel en die onderwysers inligting van skole prosesseer, is dit binne hierdie volgende kategorieë. Ons kyk na die versameling en die gebruik van data. Baie keer om waar kinders op sporttoere gaan, moet ons gou-gou daai vormpies insamel. Data oordrag en verspreiding. Ons kommunikeer deur nuusbriewe met ons ouers. So dan kommunikeer ons op so 'n wyse aan ouers, of ons dra inligting oor aan die onderwysdepartement. Berging en vernietiging van data. Ek kan net dink as daar pakke en pakke en pakke vraestelle is aan die einde van die eksamen, iets moet ons tog doen met daai inligting en daai vraestelle. So ons gaan dit nou of berg of vernietig. En dan laastens gaan ek net so 'n bietjie ook kyk na die opdatering en die wysiging van data. Nou kom ons kyk net gou-gou, nou wat is die reëls as ons inligting versamel of ons gebruik dit? Nou, eerstens, baie belangrik, moet ons vra, kyk ons na die spesifikasie van die doel. Met ander woorde, weet jy waarvoor jy daardie spesifieke inligting nodig het? Die tweede vraag gaan, kyk ons nou na die regverdiging van die insameling en die gebruik van die data. Met ander woorde, as jy nou die data ingesamel het, gaan jy nou jouself die vraag afvra, mag ek hierdie inligting vir hierdie spesifieke doel gebruik? Jy het dalk die inligting ingesamel vir 'n toer, maar jy weet nou het jy een of ander doel of ander taak wat jy nou wil verrig. Nou moet ons vraag afvra. Ek het die inligting ingesamel vir 'n spesifieke doel, maar mag ek hierdie inligting wat ek hier ingesamel het nou gebruik vir iets anders? Die derde punt, minimale prosesering, versamel jy net dit wat jy nodig het. Nou in die Poppie
wet, as ons kyk aan die voldoening daarvan, dan kan ons, ek gaan dit maar in Engels sê, we comply by default. So, samel net die inligting in wat jy nodig het, dan het jy minder inligting en jy hoef minder maatreëls en sekuriteitsmaatreëls in plek te stel, om seker te maak dat jy daai inligting dan nou uiteindelik beskerm. En dan laastens kyk ons nou na deursigtigheid. Nou die vraag wat ons hierso vra is, sal iemand verras wees as hulle hoor jy is in besit van die inligting of jy gebruik die inligting vir iets spesifieks? En jy kan maar weet as daai persoon verras gaan wees dat jy daai inligting prosesseer, dan hanteer jy dit nie met die nodige deursigtigheid soos die Poppiewet voorskryf nie. So dit is ons reëls as ons kyk na die fisiese versameling en gebruik van die inligting wat ons insamel. En hierso wil ek nou graag so bietjie prakties gesels. Nou ek het vir ons die blokkie gaan hierso net een kant gaan sit sodat ons net in gedagte kan hou as ons werk met die prosesering van die inligting van kinders, is dit die reëls waaraan ons moet voldoen. Nou ek het sommer die eerste blokkie wat ek daarby ingesluit het, is ons sosiale media blokkie. Nou ek weet daar so baie skole wat gebruik maak van sosiale media om met ouers te kommunikeer, om met leerders te kommunikeer, om met die hokkiegroep te kommunikeer. En soos ons weet, nou weet ek nie of hier is hier vandag enig iemand van Suid-Afrika nie, maar ek weet in Suid-Afrika kry hulle net nie die gebruik of die behoorlike gebruik van die sosiale media, meer spesifiek WhatsApp, heeltemal reg, lekker reg nie. Ons het nie te lang terug net ons ervaar van 'n grondslagfase juffrou wat heel onskuldige fotootjie gedeel het op 'n WhatsApp groepie aan 'n groepering van ouers en daar het 'n vreeslike debat en debakel daar uitgespruit. So dis baie belangrik dat ons net so 'n bietjie moet stil staan en kyk as ons gebruik maak van sosiale media en met van WhatsApp groepe om met ouers te kommunikeer. Waarna moet ons kyk? En ek dink die eerste belangrike punt wat ek uitlig, is ons moet net eerstens kyk, as ons kommunikeer wat en hoe lyk die inligting wat ons op daai platform kommunikeer. As dit persoonlike inligting is, soos ons nou gekyk het na in die definisie, dan moet ons eers gaan kyk, het ek die toestemming om daai inligting so te deel? Of is dit 'n reg of 'n verpligting in terme van spesifieke wetgewing? Waaraan ek voldoen wanneer ek daardie inligting so kommunikeer. So dis baie belangrik as ons kyk na kommunikasie via die sosiale media groepe en platforms. En dan moet ek dalk ook net hierso 'n slaggat uitlig. Ek weet dit het al gebeur en dit gebeur so maklik dat jy dalk 'n e-pos aan 'n groep ouers moet stuur of aan 'n groep leerders moet stuur en in plaas daarvan om die leerders te blind copy, CC ons hierdie persone se e-posse adresse nie. En by implikasies, dan jy dan nou eintlik besig om die Poppiewet te oortree, want jy's besig om deur die blote feit dat jy nie die inligting geblind copy het nie, is jy besig om die inligting, die persoonlike inligting van al daardie persone so via jou e-pos kommunikasie te versprei. En dis ook hoekom dit belangrik is as ons WhatsApp groepe skep, dan moet ons gaan kyk hoe lyk die WhatsApp groep wat ons skep. Want jy kan dalk 'n klomp ouers add tot hierdie groep en so weet jy sonder dat jy sleg bedoel, is jy eintlik besig om die persoonlike inligting van daai ouers dan nou so te deel op so 'n groep. So gaan kyk bietjie mooi, maak liewers gebruik van 'n broadcast groep sodat jy die persoonlike inligting dan nou uiteindelik beskerm. Dan wil ek ook nou sommer so bietjie gesels oor Facebook. Ons het nou gesien ons kry persoonlike inligting wat in verskillende formate voorkom. En dit is die lekkerste om te kan spog met die sportbeker wat jy gewen het hierdie naweek op jou Facebook of hierdie toernooi wat die leerders gewen het en dan pronk die leerders regtig pragtig op die foto's wat ons daar plaas. Maar ons moet net onthou die Poppiewet sê nou dit is persoonlike inligting. En as ons die persoonlike inligting van kinders prosesseer, moet ons weer eens gaan kyk na daai oranje blokkie wat ek daar ingesluit het.
So dit is belangrijk en ik moedig skole aan en dit is een reuse administratieve las. Maar als ons wil voldoen aan die poppiewet, dan gaan ons moet kyk naar die voltooiing van so'n toestemmingsvorm en ons het speciaal so'n toestemmingsvorm opgesteld wat specifiek toestemming vraag van die ouders, zodat die school foto's kan plaas op verschillende mediums, soos bijvoorbeeld Facebook of Instagram of zelfs in een nuusbrief van die school. So, onthou so'n bietjie, as ons nou werk met hierdie sociale media, is dit waarna ons moet kyk. Ek kan dalk net een voorbeeld geef van een incident wat eindelijk een hartseer einde gehad het, was een kind wat uit die sorg van die biologische ouders gehaal is, omdat die kind by die huis mishandel word, en die kind is in veilige sorg van ander, van pleegouders geplaas, en die leerders is waarby een nieuwe school ingeskryf. En die nieuwe school het, ach, soos het normaal is, fotokies van die kinders op Facebook geplaas, en so die biologische ouders uiteindelik weer die kind opgespoor, en was het toe weer een groot ontwrigting vir die kind gewees. So daar is gevaar, en daar is dalk mate van meriete, binnen waarom ons nie net persoonlijke inligting kan versprei, sonder dat ons dalk die toestemming het, van die ouders om wel so te kan doen nie. En dan moet ek dalk net as een laaste punt ook onthou, ons as gebruikers van sociale media moet ook onthou, as ons inlichting op hierdie platforms plaas, dan sit ons dit in die openbare domein. So dan kan ons nie nou wilkom sê, ek dring nou aan op my recht tot privaatheid, jy mag nou nie my inlichting gebruik nie. As ek dit op die openbare domein geplaas het, en dis nou waar hierdie belcentrums ons eenvoudig mal maak, want hulle kry jou inlichting op so openbare domein, in die openbare domein, en dan gebruik hulle dit, dan wil ons vies raak. So ek wil net sê, ons as gebruikers van hierdie platforms moet dit verantwoordelik gebruik. Ons moet onthou, dit wat ons daar plaas, kan ons nie noodwendig altyd steun op ons recht tot privaatheid en aandring dat die inligting dan nie verder gebruik mag word soos Poppy vereis nie. Dan het ek nou al so vlugtig verwys na ons skoolse nuusbrief. Weereens, as ons prestaties wil aankondig of ons wil persoonlike inligting deel van leerders of van personeel of eintlik van enige persoon, dan moet ons gaan kyk of kan ons daai boksies tik. As ons kyk na die gewone persoonlike inligting, het ek nou in 'n vroeëre skyfie gesê wanneer mag ons daai inligting prosesseer? Weereens, as ons werk met die persoonlike inligting van kinders, hoofsaaklik, as ons so kommunikeer deur nuusbriewe, sal ons maar hoofsaaklik werk met die toestemming, ons het die toestemming van die ouers nodig, vir ons daai inligting mag deel. Nou het ek hier 'n hartseer prentjie ook op hierdie skyfie ingesluit. Ongelukkig word onderwysers of as personeel by die skool baie keer gekonfronteer met 'n kind of met inligting dat die kind by die huis mishandel word. Nou in hierdie punt, dis nou 'n baie mooi voorbeeld van as ons kyk na 'n reg of 'n verpligting wat jy in terme van wetgewing moet uitvoer, is daar so 'n plig op onderwysers as hulle bewus word van 'n leerder wat mishandel word by huis, dat hulle 'n regsplig het om daai insident te moet aanmeld. So ons moet net onthou, as ons met so iets gekonfronteer word, dan kan ons daai tweede boksie tik, want ons weet die wetgewing geef ons daai magtiging, daar is 'n reg en 'n verpligting wat ons moet uitoefen en ons mag daai inligting so prosesseer. Ag, dan het ek nou sommer weer COVID ingegooi. Ek dink daar is nou al klomp skole, as dit nie indien al in elke skool is waar daar 'n positiewe COVID geval was nie. Nou weer eens baie belangrik, ons wetgewing skryf ons voor dat ons moet die inligting insamel voor die leerders die skoolgronde mag betree. So ons hou nou rekords by van die kinders se temperatuur, hoe lyk dit, voel die kind 'n bietjie siek. So ja, ons samel die inligting in, want die wetgewing skryf het voor ons mag. En dan gebeur het nou, en het het nou ook gebeur, wat daar 'n positiewe geval, 'n persoon is wat positief toets vir COVID-19 binne die skool. Nou weet ek, vra die skole, maar nou wil elke mama wil nou weet, wie is het wat positief getoets het, want hulle wil weet, was hulle kind in aanraking met daai persoon gewees. Nou baie belangrik, daar spesifieke protokolle wat vir ons voorskryf, hoe gaan ons te werk met daai inligting, en daai inligting gaan ons binne daai protokolle hanteer.
So ons gaan nou nie in die nuusbrief vir almal verkondig, dis nou so en so wat siek geword het aan COVID nie, en asseblief dadelijk by die skool as jy in aanraking was met daai persoon nie. Nee, die protokolle dikteer dat ons gaan so bietjie, ons gaan dit aanmeld by die regte owerhede, en daai owerhede sal dan van daar af die spoor neem en kontak maak met die persone soos wat dit nodig is. So onthou maar net, as ons met daai tipe inligting werk, dis ons nou daarna kyk. En dan ook een baie interessante vraag wat ek gehad het, toch wil ons bietjie spog met ons presteerders binnen ons skole. Ek weet van baie skole wat aankondig wie is deel van die top 10 akademie. So hulle wil graag een lysie ergens opsit in die saal en te sê, hier is ons top 10 akademie kinders. Weereens, as ons kyk na die gebruik van die inligting so, moet ons net gaan afvra, kan ons die inligting openbaar maak binnen, of val het binnen die raamwerk van waar die oranje blokkie dan nou uiteindelik vir ons voorskryf. Nou ja, toe, nou vraag die vraag, wat as jy die inligting kan de-identificeer? Nou, wat beteken dit? Dit beteken, jy kan die identiteit helemaal wegvat. Ek wil uiteindelik net met die inligting sit, en ons wil gaat nie kan weet of kan sê, wie se inligting is dit wat ek nou hiermee te doen of te werk, ja, meer werk nie. Nou, daar is twee, ek wil net een onderskeid tref tussen die volgende twee, skies ek, weet jy wat is die Afrikaans vir pseudonymization en anonymization nie? Maar wat ek net hierdie onderskeid wil uitlig, as ons die inligting so kan de-identificeer, dat ons nie meer dit kan omkeer en later die inligting en die identiteit van die persoon by mekaar kan bring nie, dan is het recht, dan mag inligting openbaar gemaakt word. Maar indien het wel omkeerbaar is, met ander woord, alhoewel jy die inligting gede-identificeer het, en het is moontlik om later weer een streep te trek tot by wie se inligting is, dan mag ons nie die inligting openbaar maak nie. So lekker, as ons dalk nou kyk, jy wil bietjie inligting insamel vir jou skool, ons soek allemaal een nieuwe thema vir hierdie jaarse sport, wat ons, okay, sport is dalk een slechte voorbeeld, ons hou niemand hou sport die jaar nie, maar kom ons gestel, ons wil volgende jaar een groot sportgeleentheid reel, en ons soek een thema daarvoor, nou kan jy een vraelys uitstuur en versoek dat die ouders nie persoonlijke inligting daarby gee nie, hulle oefen het hulle optie uit of hulle mening uit, en jy krijg uiteindelik daar mening in, dan het ons die inligting gede-identificeer, so dan kan ons lekker vrylik handel daarmee, en ons kan dan die inligting so openbaar maak. Ook net een baie interessante iets waarna ons moet kyk. Ek het nou een paar keer nou al verwys na toestemming. Ons moet toestemming van een persoon hee, of van die ouder hee, van die kind, voor ons mag werk met die inligting. Nou, ek het sommer net al uiteengesit, as ons kyk na toestemming, dan moet ons aan die vraagsbeginsel voldoen. Met ander woorde, die inligting moet vrylik gegee gewees het. Jy kan nie geweer teen 'n ou se kop druk en sê, toe, vul in. Geef vir my die inligting nie, nee, dit werk nie so nie, dit moet vrylik gegee word. Die persoon moet ook die geleentheid gegee word om sy toestemming te kan terugtrek. Dit moet 'n ingeligte besluit wees. Ek het nou gesê, as 'n persoon verras is dat jy sy inligting gebruik, dan is daai 10-10-1 nie ingeligte toestemming wat daai ou gegee het nie. So gaan sit mooi uiteen in jou toestemmingsvorms, waarvoor is dit wat jy toestemming gee? Die ou moet net enthousiasties gee. Dis baie, daai twee loop eintlik baie naby saam met freely given. Die ou moet nie geforseer wees om die inligting te gee nie. Die ou moet die inligting vrylik gee. En dan laastens spesifiek. Ek het verwys na die feit dat jy moet presies uiteensit waarvoor gee ons inligting, waarvoor gaan ons die inligting gebruik. Okay. Nou sit ons dalk met 'n klaskamer vol inligting. Jy het 'n leerder se profiel, jy het vraestel in jou klaskamers. Ag, ek glo julle kan vir my baie meer voorbeelde gee van tipe persoonlike inligting waarmee jy sit in jou klas. So is baie belangrik dat ons nou gaan kyk, as ons hierdie inligting in ons besit het en ons berg dit, wat is dit en hoe moet ons dit berg? En ek het sommer heel onder aangesit maatreëls. Nou, ek glo elke skool sal 'n komitee het of onder die leiding van die inligtingsbeampte sal daar gekyk word na die veiligheidsmaatreëls binne skole. Maar ons moet regtig kyk, as ons inligting berg of ons vernietig dit, doen ons dit verantwoordelik.
Nou, twee beginsels wat ek sommer lekker dadelijk wil uitleg. As ons kyk na die vernietiging van inligting, dan sê ek, shred it, don't spread it. Onthou nou net die weggooi van een dokument in een swart sak, beteken nie, dit is verantwoordelik nie, ou kan ook later in een swart sak krap in die inligting kry. So ons moet begin kyk na, hoe gaan ons hierdie inligting volkome uitwis? En onthou ook net die delete knoppie op jou rekenaar wis niks uit nie. Daai inligting, en dit het ons al soveel kere gered, gaan lê in 'n recycle bin. So, totdat jy daai nie uitgewis het nie, is die inligting nie gedelete nie. So, om daai net so 'n bietjie om daarna te kyk. En dan sê ek, use it or lose it. Ek het mos nou gesê, as jy nie die inligting gebruik nie, dan is daar nou nie daai verpligting op jou. Behalwe as wetgewing so vereis, om het verder te stoor en te berg nie, so moet nie onnodige las vir jouself skep nie, as jy dit nie gebruik nie, raak ontsla daarvan. En dan kyk ons nou sommer na privaat berging van inligting, kyk dat jy dit, vir al leerde profiele waar daar psigometriese toetse is van kinders en so aan, sluit dit toe in 'n liaseer kabinet. As ons kyk na mobiele berging, nou, dis nou dalk 'n vreeslike term wat ek nou hier gebruik, maar ek het 'n lekker woord probeer soek vir inligting wat jy mobiel saam met jou kan neem, waarmee jy rond beweeg. Onthou as ons inligting byvoorbeeld op 'n USB stokkie stoor. Kyk maar of jy daai kan enkripteer, met ander woorde sit 'n paswoord by, 'n wagwoord by, sodat as daai stokkie wegraak, dat daai inligting steeds tot 'n mate veilig is. En drukkers en skandeerders, onthou, daai drukker het 'n geheue, dit bou 'n geheue op. So as jy nuwe drukker of skandeerder kontrak kry en daai masjien word verwyder, maak seker dat daai geheue volkome uitgewis is. Nou ja, kom ons kyk net gaga, soos praat van rekordbestuur, mag jy rekords en inligting vir 'n spesifieke rede stoor. Nommer 1 as die wetgewing so vereis. Tweedens, as dit operationeel vereis word, met ander woorde, jy het nodig om jy daai inligting nodig om jou fisiese werk of jou funksies en jou aktiwiteite uit te voer. 'N kontrak vereis dit en jy het nou toestemming om dit te kan stoor. So baie belangrik, weet jy wat jy moet bewaar en vir hoe lank? So gaan kyk so 'n bietjie in die FETSA's konsep poppie beleid wat op ons webblad is. Daar sou het ons so 'n lys aan van 'n spesifieke wetgewing wat voorskryf wat se tipe inligting jy vir hoe lank moet stoor. Anders is die reël, as jy dit nie gebruik nie, raak ontsla daarvan op 'n baie behoorlike manier. Nou gaan ek afsluit met hierdie skyfie. Ek het wil vir ons daarom genoeg tyd nog gee vir vrae. Nou ek vra dalk maar net laastens die vraag. Jo, dit klink nou soos 'n vreeslike sleep en daar's 'n klomp goed waaraan ons moet voldoen. Maar dis nou belangrik om te vra, hoekom beskerm ons dan nou uiteindelik die inligting? En op hierdie punt wil ek dalk nou net sê, persoonlike inligting en vertroue in jou en die hantering van daardie persoonlike inligting is regtig 'n bate. Dis lekker om vir jou ouers daai versekering te kan gee om te sê, ons gaan verantwoordelik werk met hierdie inligting en jy kan die vertroue in ons hê om dit wel te kan doen. Tweedens, om jou reputasie te beskerm. Nou, ons het almal nou hierdie week gelees van die Experian kredietbureau wat daai reuse kiberkraker ingebreek het en daai reuse hoeveelheid inligting gesteel het. En ons wil nie hê dit moet skade doen aan jou skool se reputasie nie. Ons wil nie hê jy moet op die voorblad van die koerant wees oor 'n insident wat jy dalk op 'n manier deur jou sosiale media per ongeluk verkondig het of op so 'n manier. Dit is regtig belangrik om te kyk, ons wil jou reputasie beskerm. Dan sê ek nou ook hierso, behoorlike inligting bestuur lei tot nakoming. En as ons uiteindelik aan die poppie voldoen, dan sal ons verseker besparings sien, ons kan verhoogde produktiwiteit sien en ons kan nog beter besluitneming sien. So as jy inligting behoorlik kan bestuur binne jou skool, kan ek veel waarborg gaan jy beter besluite neem. Ek gaan nou sommer net die skool se begroting as 'n voorbeeld gebruik. As jy die inligting behoorlik bestuur en behoorlik stoor, kan jy dadelik jy kyk nou na jou skoolgeld vrystellings en die hoeveelheid ouers wat vrystelling gekry het en die bedrae wat hulle gekry het, gaan ons skole baie goeie begroting kan opstel. As ons al daai inligting behoorlik het. Jy is 'n onderwyser wat
behoorlik rekord hou of behoorlike leerderprofiel het en jy weet dit is hierdie leerder se persoonlike omstandighede, dit is die uitdagings wat hierdie leerder het, dan gaan jy net weet hoe moet ek met hierdie leerder werk. So dit is ook 'n rede hoekom ons persoonlike inligting beskerm. Ag, en dan soek ons dan nou nie maar altyd ook die geleentheid om sosiaal verantwoordelik te kan wees nie. Ag, dis net lekker om te kan sê, ja, ek is 'n sosiale verantwoordelike burger van Suid-Afrika. Ek erken jou reg tot privaatheid, ek respekteer dit en ek gee graag uitvoering daarvoor. En dan laastens die laaste puntjie dalk, net om te sê dit hoef nie dalk net by persoonlike inligting te beskerm nie. Ons kan alle tipe inligting waarmee ons werk, ons regtig verantwoordelik mee werk en dan uiteindelik kan ons 'n groter doel dien en ons kan dalk uiteindelik net tot voordeel van ons almal wees. So ja, ek wil nou graag geleentheid gee vir bietjie vrae as daar vrae ingekom het. Paul, as jy my kan hoor, ek gaan my skerm nou ophou deel. Ja, ek kan jou hoor. Daar was 'n paar vrae wat wel ingekom het. Daar is vrae, laat maar net sien dat dit daar so is. Daar was 'n paar vrae. Baie dankie, Janne. Ek het 'n stukkie inligting wat dan deurgekom het. En daar is nog 'n paar vrae wat later inkom, maar kom ons hanteer die vrae wat sover ingekom het. Daar's drie vrae wat daar so ingekom het, van dit is maar kommentaar, maar ook net 'n bietjie daaroor te praat. Daar's drie vrae, kan jy hulle sien, Janne? Ek kan hulle sien, baie dankie. Dankie Paul. Ek gaan dalk kom ons spring gou-gou sommer weg met die eerste een. Is die versending van leerders se EdLab kaarte met vertroulike inligting na ander skole, byvoorbeeld sielkundige verslae, toelaatbaar? Absoluut. Kyk, die skolewet vereis van ons, as ons as 'n leerder die skool verlaat, dan moet ons vir daai leerder 'n oorplasingssertifikaat gee. So dit mag dalk nodig wees en deel van daai oorplasingssertifikaat sal al hierdie inligting dan nou deel vorm. So dit word in terme van wetgewing is dit toelaatbaar dat ons wel daai volle verslag so kan oorhandig aan die skool en uiteindelik is dit dan nou ook belangrik vir daai skool om die volle agtergrond dan nou uiteindelik te hê om te weet die leerder tot die beste van hulle vermoë uiteindelik te kan dien. So daai inligting mag dan nou so oorgedra word en ja, ek glo die ouers sal dit dan ook sekerlik van die skool versoek en die ouers sal dit dan glo ek uiteindelik dan nou ook indien by die skool waar hy of sy aansoek doen. So ek sou sê dit sal wel toelaatbaar wees. Die tweede punt, skole verwys dikwels na die skool se akademiese kapitaal en wil dit nie deel nie. Kommentaar daaroor. Ja, kyk, daaroor as ek dit nou reg verstaan, as ons praat van akademiese kapitaal, Paul, ek kan dalk net vir jou ook vra as jy ook hier kan inkom. Ek het nou gepraat van die de-identifisering van inligting. So kom ons gestel, weet jy, jy het nou ouers wat graag wil weet, maar hoe presteer hierdie skool akademies? Is dit 'n akademiese skool en sal my skool baat by hierdie skool en jy kan vir hulle sê, ons het 'n matriek slaagsyfer van 100% of van 90%, dan de-identifiseer ons daai inligting. So daai inligting wat ons dan nou het, mag ons gebruik. Maar ons sal nou nie kan sê X, Y en Z het soveel, dis hulle persentasie wat hulle uiteindelik gekry het nie. So en op so of tot so mate sal ou wel die inligting kan beskikbaar stel. Dan nou, miskien as ek daar 'n bietjie kan inkom, ek dink van die skole doen dit alreeds. Hulle sê maar hulle het soveel A's in matriek gekry, hulle het soveel universiteit passes gekry of wat ook al of ja, daardie inligting, maar hulle versprei nie die persoon se naam daar agter en ek dink van die skole doen dit alreeds. Dis maar net dit word nou 'n gewoonte en dis 'n goeie gewoonte daaraan ek dink. Okay, ja. En dan, how long does a school have to keep a child's EdLab profile once they leave the school? Sjoe, daaroor sal ons eers moet gaan kyk. Ek het nog nie in my jare by FESAS het ek nog nie te doen gekry daarmee dat die wetgewing voorskryf hoe lank 'n ou dit moet stoor nie. Paul, ek weet nie of jy dalk daar kan antwoord nie of jy dalk 'n antwoord daarop het nie. Die as 'n rule of
Nee, gaan aan, gaan aan. As een duim, ja, as een prokureur, kan ek vir jou sê, is die gemiddelde termijn, maar die ouma inlichtingstoor is so 5 jaar, en dan sal die mens nou kyk, die vernietiging daarvan. Paul, maar ek weet nie of jy daar kan, of jy vir ons ook meer inlichting daar het nie. Yeah, maybe it's not direct information, but anecdotal, and we need to be careful about anecdotal information. Recently, where I serve as a chairman, we came across our archives and we had information that was 40 years old, but that was just historical interest information that needs to come through. We were guided at that stage that first level records, so your reports and things like that needed to be kept for 5 years. And I think the storage of data needs to have a look at that. It is very difficult. I'm now talking about reports. How long do you keep that? Because someone might come back 5 years' time and ask you for a report. But I think 5 years is a good rule of thumb to keep that data. Thanks. John, that's net a bit of an opvolg. Eerste vraag. Mensen vraag een beetje over die financial information. Dieselfde ding met daardie eerste vraag is, mag hulle daardie inligting deurstuur aan 'n skole? And I have to say, we all probably know why schools want it, but what is the status on sharing financial information? Yes, definitely. Dis 'n baie goeie vraag, Paul. Nee, die finansiële inligting van die ouers, dit is definitief die persoonlike inligting van die ouer. So dan sal ons moet vra, daai inligting kan 'n ou dan nou nie net vrylik openbaar maak nie. So daai inligting moet beskerm word. So 'n ou kan nie vir 'n ander skool 'n presiese uiteensetting nou gaan gee om te sê dit is hoe hierdie ou se betaalrekord lyk nie. Daai is die tipe persoonlike inligting wat beskerm moet word. Die spesifieke inligting wat verband hou met die leerder se akademie wat in die oorplasingssertifikaat vervat sal word, daarmee is ek gemaklik met die oordrag daarvoor. Maar die Poppiewet is nou baie streng daaroor. Ons sal die ouers se private inligting so moet respekteer. Ons kan nou nie dit net vrylik aan die ander skole beskikbaar stel. Okay, dan daar was 'n paar ander vrae wat ek nog nie tyd gehad het om in te tik. Waar staan mens met getuigskrifte? As skole agtergrond vra oor kandidate wil vra die inligting en die bestuur daarvan daardie inligting. Ja. Nou Paul, ek dink baie belangrik die oomblik wat jy CV by 'n skool indien, jy doen 'n aansoek vir 'n spesifieke werk of 'n leerder doen aansoek om toelating en iemand gee vir jou 'n spesifieke verwysing, dink ek dit is 'n geldige en is 'n redelike aanname om te maak dat as 'n ou vir my hierdie inligting gee en sê hierso is my hierso se verwysing, bel asseblief hierdie persoon as jy vra het, dan is ek gemaklik daarmee, dan sal 'n ou verseker daai persoon kan kontak om so 'n bietjie agtergrond inligting te kry. So maak gebruik van daai getuigskrifte. Die doel van 'n getuigskrif is mos tog om te sê hierdie ou getuig van my persoonlikheid. Ek nooi jou uit om met daai persoon te skakel om te vra of is dit so? So nee, getuigskrifte, so ek verseker sê asseblief maak gebruik van die verwysings en die getuigskrifte en maak seker jy kry die regte agtergrond inligting soos jy nodig het. As jy 'n paar vrae wat nou wel ingekom het, so baie dankie daarvoor. Indien 'n leerder of 'n ouer vrywillig by 'n WhatsApp groep ingeskakel het deur middel van 'n skakel, word dit beskou dat die persoon self PE openbaar het? Yes, wel Paul, ek sou verseker sê ja. En ek dink is dalk net belangrik om ook nou aan die ouers ook te verduidelik. Dit is die doel van hierdie groep en met dit dat jy as jy die groep sal join, excuse vir die Engels, dan verbind jy jou aan hierdie spesifieke bepalings en voorwaardes van die groep en dan kan dit wees dat as jy vrywillig die groep join of deelneem aan die groep, dan openbaar ek vrywilliglik my inligting, so daarmee is ek gemaklik. Ek sou net sê, wees versigtig as jy nou al die ouers in jou klas self gaan uitnooi en daai ouer wil dalk nie deel vorm van daai groep nie. Dan is dit nou 'n ander saak. Maar 'n ouer wat jou as persoon nader en graag deel wil vorm van daai groep, hulle maak vrywillig hulle inligting openbaar, dan is ek gemaklik. Dis 'n bietjie van 'n riglyn hierso. Iemand sê ons distrik sê ons moet EdLab hou tot die kind sou uit
graad 12 gewees het. So dis 'n bietjie van 'n aanduiding, ons het gepraat voorheen oor hoe lank ons moet daardie rekord hou, tot daardie kind uit graad 12 is, so as hy in 'n primêre skool is, dan tot daardie kind dan klaar met die normaal weg is 5 jaar. OK, daar's 'n vraag daar, ons tik op SA Sams en dalk wil Rian inkom, hy is hier so, maar luister maar eers, ons tik op SA Sams onder hoofie social and mental issues, onder ander disciplinaire interventies wat vir alle personeel beskikbaar is, is dit reg? En ek weet daar is 'n bekommernis oor SA Sams, die inligting wat daar lê. Miskien is dit maar net 'n algemene gesprek, wat doen ons met daardie, is dit reg dat daardie inligting op SA Sams is? Ons moet dit doen, die departement dwing ons daaraan, maar waar sit ons met daardie inligting? Nee? Ja, Paul, daarso dink ek is die gesprekke met die onderwysdepartement so belangrik. Vooral omdat ons dan nou hierso met persoonlike inligting van die kinders werk en dit is die departement dan van sy kant af 'n groot plig het om daai inligting wat op daai formaat ingelees word, dat hulle seker te maak daai inligting word beveilig en dat daar nie daar kuberkrakers sal inbreek en daai inligting sal deel of sal steel nie. As die inligting so vereis word, in terme van wetgewing so vereis word, of die ouer die toestemming het en die inligting dan nou so op daai platform ingelees en gestoor word, dan is dit baie belangrik en FETSAS het op ons volgende NCF vergadering met die onderwysdepartement is dit een van die onderwerpe wat ons wil aanspreek en ons gaan dit sterk beklemtoon op die departement dat hulle moet seker maak en ons sal ook terugvoer vra oor watse maatreëls is in plek om daai inligting dan nou uiteindelik te beveilig. So groot rol, groot verantwoordelikheid wat nou ook op die onderwysdepartement rus om daai inligting te beveilig. OK, daar is nog twee vrae of miskien 'n kommentaar wat Rian ingetik het. Baie dankie daarvoor, Rian. Recording of information is not the problem. It is the transacting and protecting of the information that we need to consider. And then another comment from Rian, SA Sams is not a strong vehicle when data is stored on CDs or flash drives. So ja, ek dink Jeanette ook daaroor gepraat oor die USB en waar ons daardie inligting moet bera. En dan miskien die laaste vraag vir vandag. Baie dankie vir die vraag wat ingekom het. Ons is in die proses om 'n persoon by die skool in 'n bestuurspos aan te stel. Is dit teen die wet om die persoon se ongenoemde verwysings te kontak? Ja, wel Paul, kyk, dis 'n vry land, jy kan vra so graag jy wil. Ek dink die vraag is eerder of die persoon met wie jy skakel, wanneer hy die inligting bekend maak, is dit dan nou dalk eerder hy wat die poppiewet oortree. So nee, asseblief, moenie ophou om die verwysings te kontak nie, selfs die wat nie gelys is nie. Dis 'n vry land en die skool oortree daarom nie deur daai persoon te bel om die agtergrond inligting te kry nie. Wat jy dan nou maak of wat jy doen met die inligting wat jy so ontvang, dat dit net verantwoordelik dan nou uiteindelik gebruik sal word in daai opsig. Okay. Ja, baie dankie. En dankie Jeanette vir jou werk hier so op jou spesiale dag. Baie dankie daarvoor dat jy daardie inligting vir ons deurgebring het. Ek wil maar net almal laat kennis neem in die chat box. Rihanna het wel ingesit 'n link na ons inligting wat op die webwerf is. So hy sit daar in die chatbox en kan maar copy en paste en dan later gebruik en daar weer ingaan. En dan tweede laaste ding, die webinare in die toekoms. Ons sit met twee sessies môre en dan volgende week het ons 'n paar sessies. Soos Janay aangedui het, ons praat oor die inligtingbestuurders, 'n gids sessie wat ons vir die inligtingbestuurders gaan praat oor die proses. Ons het al voorheen met die hoofde gepraat oor die proses en vandag met die onderwysers en dan volgende week gaan ons en dan ons provinsiale bestuurders, soos ek voorheen gewys het, dis waar die FETSA se lede kan in kontak kom reg deur die land, en hulle kan daardie besonderhede dan daarso afneem. En dan laastens wil ek aan die dame oorgee om die laaste woord te sê. Baie dankie Jeanette vir die inligting vandag. Baie dankie dat jy jou
van jou speciale dag hier so gebruik het vir met ons te praat oor hierdie belangrike proses. Mense, 12 maande is 'n vinnige tyd. Moenie dat ons wag tot daardie tyd aankom hierso. A lot of people are saying, 12 months is a long way away. If we look back and see how fast things went, be careful. 12 months is going to be here quickly. Janne, oor aan jou toe. Nasai, baie dankie Paul en baie dankie aan almal. Dit was so lekker om vandag saam met julle te kon gesels en saam met julle te kon deel. Asseblief as daar vrae is, praat met ons provinsiale bestuurders, besoek die FETSAS webblad en baie sterkte met die implementering van die poppie. Ons sien julle weer. Bye bye. Bye.